Alvaro en Natalia het hulle in Chili gevestig saam met hulle 3-jarige dogtertjie Catalina. Hy het as tandarts vir die Sevendag Adventiste Kerk gewerk. Sy was 'n fisioterapeut by die Adventiste Universiteit van Chili. Met goeie loopbane en 'n gelukkige huwelik het hulle geen planne gehad om te trek nie. Tot een Sabbat tydens 'n kerkdiens by die universiteit het hulle 'n preek oor Adventiste vrywilligersdiens gehoor. Kon God werklik 'n gesin soos ons gebruik? Het hulle gewonder. Ons het gevoel asof die Here werklik met ons praat. Ons het daardie oomblik na mekaar gekyk en geweet wat gaan gebeur. Ons het geweet ons moes ja sê. Hulle het aansoek gedoen en het 2 weke later op Easter Eiland geland, een van die mees afgeleë plekke op aarde. Kos was skaars, taalhindernisse het die lewe moeilik gemaak. Plaaslike inwoners was versigtig vir vastelandbewoners en die eiland se Adventiste kerk het bestaan uit slegs 10 bejaarde lidmate. Toe ons daar arriveer, het ons gevra, het ons die regte ding gedoen? Want ons was gewoond daaraan om ons eie huis te hê en selfs met motor rond te ry. Toe ons daar aankom, het hulle vir ons 'n huis toegeken. Ons het fietsse gekoop, ons moes fietsry. So alles was baie anders. Maar Alvaro en Natalia het nie moed opgegee nie. Hulle het huise besoek, Bybelstudies gegee en die Baanbreker en Avontuurklubs heropen. Kinders het gekom. Eers 25, toe 95. Gesinne het gevolg. Een kind en sy ma is gedoop. Teen die einde van die jaar, toe hulle gereed was om na die vasteland terug te keer, het die kerk floreer met opgeleide plaaslike leiers wat gereed was om die sending vorentoe te dra. Ons het as ander mense teruggekom, wat 'n bietjie van 'n vreemde gevoel is, want hierdie geval het ons teruggekeer huis toe na dieselfde plek, met dieselfde werk, maar ons is beslis nie met dieselfde nie. Hulle het nie beplan om sendelinge te wees nie, maar God het 'n plan gehad en dit het hulle en Easter Eiland vir altyd verander. Daar is moeilike oomblikke, ja, daar is. Soms huil ons, maar ons lag ook. Wanneer ons dinge in die Here se hande laat en hom werklik toelaat om ons te lei, gaan die Here reeds vooruit en maak al die deure oop en daarom moet ons moed hou. Hierdie kwartaal se 13de Sabbatskooloffergawe help om meer sendelinge by die Chili Adventiste Universiteit op te lei en toe te rus. Mense net soos Alvaro en Natalia wat gereed is om te gaan waar God ook al roep. U offergawe kan deure oopmaak, lewens verander en die evangelie tot aan die eindes van die wêreld versprei. Gee asseblief vrywillig, want wanneer u dit doen, ondersteun u net 'n projek nie. U help mense om te sê, ek sal gaan.